Vader, baie dankie, het vir die vrou by die put van Samaria gesê, dat wanneer ons U aanbid in gees en in waarheid, U ons sal opsoek, want U soek sulke mense wat U so aanbid. Dankie Vader, in Jesus naam, amen. Ons gaan vra dat die kinders net vorentoe kom, baie dankie, julle twee ons net hier helpen, vir elkeen een lekkerkie gee. Terwyl die kinders vorentoe kom, môre ons verwag so amper een vol auditorium met so 350 kinders, so as ouers net daarvan sal kennis neem. Maar as julle betyds kom, kan ons betyds begin, ons het so 'n klein kersprogram en nie lang uitgerekte diens nie, maar ons maak het altyd baie spesiaal vir die kinders, en ek is seker julle as ouers sal het saam met die kinders geniet. Het is interessant, ek het een droom gehad, een begeerte, om vir die kinders een lekker goed pakkie saam te stel, wat die hele evangelie daar is, en die is een Nigeriër wat hier aan bid, en hy kom en hy sê vir my, ek moet saam met hom bid vir besigheid, en toe kom bel binnen een half uur, toe doen hy een groot transaksie, en hy het vir die lekker goed betaal, so ons eer die Here daarvoor. Goeiemorgen al die kinders, en al die groot mense, julle kan so lang inbeweeg hierdie kant, kom skuif op hierdie kant toe, dan sê, julle kan ook een bietjie opskuif hierdie kant toe, sê, hou julle allemaal nog lekker vakantie, ok, en wens julle dat die school alweer wil begin, nee, glad nie, nee, die school, dit is te lekker om vakantie te hou, en wat gebeur môre, wat gebeur môre? Kersfees, ja, is kersdag môre, en hoekom het ons kersdag môre? Ja, ja, ons vier, Jesus' geboorte, en wat gebeur saam met dit? Gewoonlik, omdat ons Jesus' geboorte vier, gee ons vir mekaar geskenke, en wie hou van geskenke? Ook kom ek sê, wie hou nie van geskenke nie? Allemaal hou van geskenke, en ons wil graag een geskenke. Nou, ek is 'n papa, en ek het vir my twee kindertjies, hulle is so groot, het ek geskenke gekoop, en weet julle wat, ek kan nie wag om my geskenk vir hulle te gee nie, want ek is so opgewonde oor daai geskenk, en ek hoop, ek gaan ook een bietjie met hulle geskenk kan speel, en as ons vir iemand een geskenk gee, of vir iemand een geskenk gee, hoekom gee ons geskenk vir iemand? Want ek wil hê, hulle moet lekker speel, ek wil hê, hulle moet dit geniet, en wie is die beste geskenk wat ons ooit kon gekry het? Is Jesus. En dit is die heel beste wat ons nog ooit kon kry. Maar, toe Jesus gebore is, het Jesus ook een geskenk gekry. En partykeer kry ons geskenke wat lekker is, van dit gaan lekker wees om hierdie geskenk te hê. En partykeer kry ons een geskenk wat ons nodig het. Nou, baie keer sal die ouers besluit, hoorie, my kind het nou hierdie geskenk nodig, maar in hulle harte is dit partykeer, ek wil hierdie geskenk gee, want ek wil hê, hulle moet dit geniet. En so opgewonde soos ek nou is, oor my kinders wat hulle geskenke môre moet oopmaak, so opgewonde is die Here oor julle, van dit wat hy vir julle gegee het. Kom ons kyk, as ons daai vers kan opkry in Matteus 2 vers 11, daar so staan, en hulle, dit is nou die wyse manne, en hulle het in die huis gegaan, en die kindjie by Maria, sy moeder, gevind, en neergeval, en hulde bewys. Daarop maak hulle die skatte oop, en hulle gee
geskenke vir Jesus. Nou wat het hulle vir Jesus gegee? Goud, wierook en mirre. Ok, en denk julle Jesus kon daarmee speel? Nee, ek denk nie, hy kon daarmee speel nie. Maar wat het die wijse manne gedoen toe hulle hierdie geskenk vir hom gegee het? Hulle het geweet, Jesus gaan dit nodig hê in sy lewe vir dit wat hy eendag vir ons moet gee. Toe hy vir ons, as ons kyk na goud, wat is goud? Goud is baie, baie kosbaar. Goud is baie, baie duur. En as een man en een vrou trou, dan gee hulle vir mekaar gewoonlik 'n goue ring, want hulle sê, ek gaan 'n waardevolle ding, of 'n waardevolle iets vir jou gee, want jy is waardevol vir my. En hierso kom hulle en hulle sê, Jesus gaan waardevol wees. En wat het hulle nog vir hom gegee? Toe gee hulle vir hom wierook. Wat is wierook? Wierook is iets wat jy brand, wat lekker ruik. En as hierdie auditorium vanmorgen gestink het, sou julle dit geniet het hier? Nee, niemand sou dit geniet het nie. Maar Jesus het gekom en gesê, ek wil 'n soet reuk vir julle wees, sodat julle dit kan geniet hier by my. En wat het hy toe nog gekry? Hulle het mirre gekry. Mirre is 'n tipe van 'n olie, of 'n tipe van 'n salf. Nou wat doen ons met 'n salf? As jy seer gekry het, dan smeer jy die salf aan 'n seer. Of aan 'n olie, baie vrouens sal nou in die oggend en as hulle nou mooi olietjies en roompies aan hulle gesig smeer, en hulle doen dit, want hulle wil mooi lyk. En hier kom die Here en hy sê, ek gaan vir julle mirre wees, sodat ek vir julle mooi kan maak. En toe Jesus gekom het, en hy vir ons daai geskenk gegee, kom hy en hy sê, ek hierdie goud, want ek, die geskenk wat ek vir julle gaan gee, is baie meer werd as goud. Julle is baie meer kosbaar as goud. En ek wil net my beste vir julle gee. En hier kom hy, en hy is die wierook. En as ons by plek is waar het lekker ruik, dan wil ons mos daar wees. En Jesus kom en hy sê, ek is die wierook vir julle. Ek wil julle by my hê. Ek wil die hele tyd in julle teenwoordigheid hê. En ek wil hê, julle moet in my teenwoordigheid wees. En wat het hy verder vir hulle gegee? Hy het vir hulle mirre gegee. En wat kom Jesus, daai geskenk wat hy verder vir ons gee, en hy sê, ek wil vir julle salf gee, ek wil vir julle genesing gee. Miskien sit ons hierso en ons het seer, ons harte is seer, of ons lichaam is miskien seer. En Jesus kom en hy sê, ek wil julle gesond maak, ek wil hê, julle moet alles geniet wat ek vir julle gee. En ek wil hê, as julle môre opstaan, voordat julle julle geskenke kry, miskien kry julle dit al vanaand, maar môre oggend as julle opstaan, wil ek hê julle moet aan hierdie drie dinge, heel eerste ding, aan watse geskenk het Jesus vir ons gegee? Hy het vir ons die goud gegee, ons is kosbaar. En hy het vir ons die Heilige Gees gegee, en hy het vir ons die wierook gegee, sodat ons sy teenwoordigheid kan geniet, dat het lekker sal wees by hom. En hy het vir ons die mirre gegee, sodat ons gesond kan wees by hom, dat hy ons gesond kan maak. Ok, kan ek gou vir julle allemaal saam bid? Maak toe julle oogies. Here, ek wil vir julle net dankie sê, vir dit wat u vir hierdie kinders doen. Here, vir dit wat u vir hulle is, wat u vir hulle beteken. En ek wil bid dat hulle u teenwoordigheid môre so sal geniet, dat hulle so bewus sal wees van u teenwoordigheid. Here, en ek loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Daar sê, julle kan gaan sit. En dankie Kobus. Ek wil met jou boodskap deel wat ek getitel het, Godse magtige hand is daar vir jou. Ek weet nie van jou nie, maar ek het 'n begeerte dat my lewe moet werk, dat het reg moet funksioneer. As jy dieselfde begeerte het, dan kan jy dit teenoor die Here opper en sê, Here, hier's dinge wat nie werk in my lewe nie. Jou lewe kan werk, as jy toelaat, dat die Here sy hand op jou plaas.
Ek het jare terug een ding gedeel wat vir my wonderlik was. Ek word wakker een oggend met een droom. En ons het in een plek geblei waar die erf aan die achterkant oop was. En my seun is een klein seun en hy klim oor die meer. En toe hy spring kaalvoet, spring hy in een oop bottel. Nou skreeu hy, papa, help. En nou vat ek sy handkie, en terwyl ek sy hand vat en hom optel, sê hy, pa, jy maak my seer. En ek moet sy hand los en hy val weer terug in die bottel. En ek sê, Here, hoe gaan ek my kind help? En ek het 'n gesig van, ek moet net my hand vat en hom hier aan die arm vat. Nie sy krag nie, maar my krag. En ek tel hom op. En ek sien hoe die Here kom en ek wil die Here se hand vashou. Maar my eie krag faal ek. Maar as ek my hand uitsteek, dat die Here my hand neem, dan kan hy my optel. Dit werk ook as ek onder die hand van die Here funksioneer. Dit werk as ek elke aspek van my leven aan die Here onderwerp. Petrus kom in 1 Petrus 5 vers 5 en 6 en hy sê, net so moet julle jongeres aan die ouderes of ouderes onderdanig wees. En wees allemaal met ootmoed bekleed. Een woord wat ons hier baie gebruik nie. Dit beteken letterlijk, die Engels sê, put on an apron, apron yourself with humility. Trek een dienstknegskleed aan, gereed om te dien. Net soos wat die Here sy boekleed uittrek en sy disciples dien. Hy sê, en wees allemaal met ootmoed bekleed. Wees allemaal met die dienstknegskleed bekleed. In onderdanigheid aan mekaar. Daar is nie een baaskap. Ek is baas en jy is klaas. Want God weerstaan die hoogmoedige. Het is interessant dat die Here weerstaan die hoogmoedige. Ek mag nie dink ek is hoogmoedig nie, maar as ek ervaar dat daar is weerstand, moet ek vir die Here sê, Here, het ek hoogmoed toegelaat. En aan die nederiges gee hy genade. Die Griekse woord charis, hy gee guns. Dan kom hy en hy sê in vers 6, verneder julle onder die kragtige hand. Daar is 'n ontsettende, dis hierdie kragtige hand, van die Here wat ons wil neem. Verneder julle onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Nederigheid laat my vorentoe kyk na God se plan vir my lewe, en nie God se lewe vir my plan nie. God se plan vir my lewe. En hy wil my ophef na heelheid. Dis waarom ons vrymakende waarhede aanbied. Hy wil my kom heel maak, herstel dynamika na egskeiding. Dis waarom ons 'n kursus aanbied soos huwelike maak saak. As dit nie werk nie, kom ons kom onder die hand van die Here, kom ons laat toe dat die Here 'n regstelling bring, dat dit weer kan werk. Hy wil ons ophef na vrugbaarheid, na produktiwiteit, na invloed. Nou koning Dawid het God se guns en sy goedkeuring in sy eie lewe beleef. En omdat hy dit beleef het, het hy God se guns op sekere vlakke ervaar. In Christus kan ek en jy ook God se guns en sy goedkeuring in ons lewens op sekere vlakke ervaar. Ek wil dit graag ervaar. Ek kan dink aan Josef, dat Potifar sê, ek kan sien die hand van die Here is op hom. Die tronkbewaarder sien die hand van die Here is op Josef. Ek wil 5 dinge noem wat Dawid die seën van die Here beleef het. En die eerste is promosie. Dat die Here jou wil hê jy moet vooruitgaan. Hy wil jou promoveer. En dan ek het anglisisme provisie voorsiening. Dis in die woordeboek, maar ek wil P's gebruik. Die Here wil vir my voorsien. Hy wil vir my bonatuurlik voorsien. En dan beskerming, ek het die anglisisme proteksie gebruik.
Hij wil mij beschermen. Die Here se bescherming is daar voor mij. En dan kracht. Ik gebruik die woord procuratie. Want dat is gedelegeerde autoriteit wat die Here vir my gee. En dan sy doel met mijn leven, sy plan. God het een plan met mij. Niks is net doelloos nie. Die vraag is, en elke vraag wat jij moeilijk kan antwoorden, hoe sterk is jouw God? Hoe sterk is jouw God? Als ik dit vraag, dan zeg ik dat in die leven van David was die Here baie sterk. Is hy so sterk in jouw leven, soos wat hy in David's leven was? Als hy nie is nie, dan sê hy, onderwerp jouself onder mijn hand. Steek jou hand uit naar mij, dat ik jou hand kan nemen. Dan kan ik jou inspraak geven. Dan kan ik kom en dier mijn geest jou lei. Ik kan jou leer. Dan kan mijn plan voor jouw leven volle gestalte krijgen. Onthou, ik heb jou in je moeders skoot gevormd. Ik weet precies wat ik beplan het met jou. Onder mijn hand. Gaan jy nie net kan doen wat jy wil nie, want my Heilige Gees gaan jou lei. Jy gaan die kant toe worstel met jou wil, en jy geet Getsemane tyd en sê, Here, wat wil jy? Wat wil jy doen? Jy kan ook nie halfpad onder die wil van die Here staan nie. Ek wil hier een sambreel gebruik. As dit reen en ek loop met die sambreel so, gaan ek nat reen. Ik kan ook niet gedeeltelijk nie. Ik moet ten volle onder die sambreel komen. Jij moet onder die sambreel die bescherming van die Here kan functioneren. Want daar kan jij in die volheid van die kracht wat hij veel heeft beweeg. Daar is daar een belevenis van Godse teenwoordigheid wat zo krachtig is dat die vijand vir jou bang is. Baie interessante verhaal van een prediker wat de demon uit iemand wil uitdrijven, wat in die gemeente manifesteer, en hy kom nergens nie. En hy bel een persoon wie die Here op baie gebied gebruik, en die hulle sit met die man in die kantoor, en toe hierdie persoon inry in die kerkgrond, niemand weet hy ry nou in nie, toe sê die man in wie die demon is, die man wat nou kom, hy is nou hier, moet hom nie naby my toelaat nie. Niemand het hem nog gezien. Die man stap in, nou verwacht hy, gaan die demon vreselijk uitdrijf, hy stap naar die man en hy fluister en sê oor, die demon skud jou en hy los om. Hulle staan allemaal versla. Daar is iets van onder die kracht van die Here functioneer. En waarom ik het noem is dat, ek en jy in die nieuwe jaar moet nie verbaas wees in wat God gaan doen, dat ons sulke dinge gaan beleef nie. Ik wil die sambreel een kant sit, maar om daar hou, en hierdie begrip met jou deel. Nou die Here kom en hy sê, maak my jou skuilplek, die allerhoogste, maak my jou toevlugsoord, jou veilige plek. Onthou, ek is die Here en ek is vir jou, ek is nie teen jou nie. Ek wil jou promoveer, ek wil vir jou voorsien, ek wil jou beskerm, ek wil jou bekrachtig, en ek wil hê dat jy jou levensdoel moet vervul. Onthou, hy het sy lewe vir jou en my gegee. Die eerste ding wat ek mee wil deel is promosie. Nou, ek wil graag die profetiese woord speel, as hulle gereed maak achter. Dis deur Mark Bredenkamp in 2014 oor Cyril Ramaphosa geprofeteer. Luister naar die woord, is baie krachtig. Cyril, Cyril, and then I hear sorrow. Cyril, I'm hearing clearly the name Cyril. Then I'm hearing a second name, sorrow. These are two names very specific for me right now. And the Spirit of the Lord says to Cyril, the Spirit of the Lord says, Cyril, did I not put my Spirit upon you in your yesterday? Did I not cause my words to burn bright inside of you in your yesterday? Cyril, where are you?
Where are you, my son? It is time for you to come back to me. In a new way. In a fresh way. To come back to your first love like you've never experienced me before. And if you will do this, I will give you great wisdom. If you will do this, I will cause you to prophesy. If you will do this, I will cause you to speak words. Yes, words that carry the power of my spirit. Then I shall lift you up. And then I shall bring exaltation to you and your house in a way that you have never experienced before. Cyril, my plans for you shall prevail. Lift up. Lift up your head. Look to me and see that I am not against you, I am for you. But you shall need my spirit. You shall need my words. You shall need my power. For you shall not be able to do what I have called you to do with your intellect, with your wisdom, with your own philosophical expressions. No, you will need the power of my spirit. And if you will hearken unto this word, and if once again you shall seek me and my kingdom with all of your heart, with all of your strength, with all of your mind, and if you will once again love me like you loved me in your yesterday, I will take you beyond the natural. I will take you beyond the physical. And I will cause the treasure that is locked up inside of you to begin to come forth. And although you would be hard-pressed, you shall not be crushed. And although you might be perplexed, you shall not be in despair. And although you might be persecuted, you shall not be forsaken. And although you might be struck down, you shall not be destroyed. And surely I shall cause the manifestation of my Son, the Christ, to be made manifest in your mortal body. I have chosen you for a time such as this. I am counting on you to do what I have destined you to do in me, in him, in Christ, for my glory, for your glory, for the glory of this nation, in my name, and for my name's sake. Cyril Ramaphosa, my hand shall come upon you. For there have been those that have gone before you that did not hearken unto my word, that did not listen. But you shall not be one that shall not listen. For I shall even cause these words that are spoken this night to reach your ears. And you shall listen carefully, and you shall know that obedience is required. And a great reward shall be released because of your obedience. If you choose to hear my voice, do not harden your heart as in the rebellion in the wilderness. And I will take you and this nation into the promise that I have given it. And I shall cause great change and a great shaking to come to Africa, even through you. But you need to draw close to me, son. Draw close to me. And do not run from my presence. Do not turn your back on the power of my spirit. Do not forget your roots, despite the circumstances within which you found yourself. Remember, my son, I taught you to pray. I taught you to trust me in the difficult times. It's time to trust me again. It's time to seek me and search with me with all of your heart. And you will find me, that I am not far from you. And you will discover my will and my purpose. And even though there shall be a moment of sorrow, even though there shall be a moment of sadness, I will take you and I will lead you into the paths of righteousness. And I will take you in this nation, if you will listen to me, I will take you in this nation to my promises for the hour and bring you to the place of my desire for your life. In Jesus Christ's name, I pray for Cyril Ramaphosa. Sorrow. I take the name of sorrow and I put it in this prophecy. Dis interessant dat ek het verskeie profetiese woorde dat die Here deure in die regering vir my sal oopmaak. 3 jaar terug toe ek oproep gekry en was ek by president Zuma. Ek het weer 'n woord gekry van hom omtrent so 18 maande terug, maar nooit toestemming by die Heilige Gees gekry om het te bring nie. En hoe meer ek bid daaroor, kry ek die woord Ikabod. En toe kom hierdie woord. Mokadi, wat hier by ons in gemeente is, is persoonlike vriende met Cyril. Cyril het 'n herlewing
gelei op die Universiteit van Pretoria. Krachtig gebruik. En dat is dinge wat ek voel ek om mee wil gaan uitdag. En even skielik het ek weer hoop dat die Heere deur gaan oopmaak om daar te praat. Ek glo dat gebed wat in die land opgegaan het, een verskil gebring het. Die stemme het nie groot verskil nie, maar gebed bring die verskil. En ek wil deel oor promosie vandag, as die eerste gedachte in Dawidse lewe. In die Bybel in praktijk sê Psalm 75 vers 5 tot 8, vir die hooghartige sê ek, moet nie hoogmoedig wees of hooghartig nie, en vir die goddelose moet jou self nie verhef nie, moet jou nie teen die hemel verhef en aanmatigende dinge sê nie. Verheffing kom nie uit die ooste of uit die weste of uit die woestijn nie. Nee, dit is God wat verneder en verhef. Hy is die rechter. Beteken, kyk ons na mense om ons te verhef. Mense om ons een plek te gee, posisie. As mens, as ons onszelf verhef, kweek dit makkelijk trotsheid. En as die Here dit doen, kweek dit nederigheid. Want dan staat het totale afhankelijkheid van die Here. Ek het al hier genoem, want mense vraag vir my, wanneer staan ek terug? Ek sê, ek het een profetiese woord, dat ek dier die wereld gaan beweeg. Maar ek sal nie beweeg, tot ek sien, dis die Here se tyd, om iemand op te hef, om saam met my te loop, en dan oor te neem van my nie. Wanneer die Here ons verhef, dan dit ewige waarde. En die Here verhef ons binnen een sekere seisoen. Die woord oor Cyril Ramaphosa is een baie krachtige woord, maar hy moet daaraan toegee. Die woord is vir hom gestuur, ek weet nie, ek sal sorg deur Mukadi dat hy dit kry weer, om hom aan te moedig. Nou die begeerte vir betekenisvolle lewe kom van die Here af. En dis jou erfporsie. Ek wil weer sê, jy wil een betekenisvolle lewe lei. Ek wil een impak nalaat. En dit kom van die Here af. Want die Here wil hê dat ons invloed moet hê. Hy sê in Genesis 12, 2, versie wat ek lang mee geworstel het, en ek sal jou een groot nasie maak, en jou seën, en jou naam so groot maak, dat jy een seën sal wees. Dit sê die Here vir Abraham. Israel het een groot nasie geword, maar die Here wys om die seesand, aardse kinders, die sterre, geestelike kinders. En Abraham het in jou en my, want hy is die vader van die gelovige, sê Romeine 4, 16, so ek en jy word as het ware kinders van Abraham, en die woord word waar. Die bouwers van die toring van Babel wil vir hulle self een naam maak, maar Abraham het die naam van die Here groot gemaak. Letterlik, ek glo elke gelovige wil een seën wees. Ek kan nie dink dat jy nie een seën wil wees nie. Ek wil oral waar ek gaan vir iemand een seën wees, een impak maak, een verskil maak. Ek wil weer sê, dis een goddelike geregverdigde begeerte om een betekenisvolle lewe te belei. Betekenisvol. Op jou grafsteen, jou lewe het 'n impak gemaak, was betekenisvol. Selfs al wil jy jou naam daaraan gekoppel hê, met die wete dat die Here die eer sal kry, maar wanneer die seën van die Here begin om iets te wees soos my talent, my bediening, my begaafdheid, my bewerkstelling, dat hierdie dinge met my gebeur, dan is dit 'n gevaarlike deur wat ek oopmaak vir hoogmoed, want dit gaan oor ek. En om die Here te volg, moet ek elke dag sterwe. Spreuke 16, 18 in die Bybel in praktijk sê, op hoogmoed volg ondergang, op selfverheffing volg die val. By die Here is promosie baie meer oor hoe as oor wat. Die hoe oor promosie is krities vir die Here en mag selfs meer
belangrijk wees als die wat waarna hij jou verhef. Jezus op 12 kan die Sanhedrin klas gee, maar hij gaat nog voor 18 jaar, want die hoe was niet belangrijk nie, die wat, die impact van zijn leven. Die grootste werk wat die Heere dier jou gaan doen, gaan hy eerst in jou doen. Hij gaat iets in jou doen. Dus nou 30, 31 jaar terug wat toen Pedro dood is. En die impact van zijn leven en bij zijn voeten zit voor 3 jaar, het nog een impact in mijn leven. Daarom komt die Heere, omdat het oor sy koninkrijk gaan en hy sê, in Lukas 6, 38, gee en aan julle sal gegee word. Wat wil ek gee? Van wat die Heere aan my toe vertrou het. Een goeie maat wat ingedruk, geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met diezelfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Daar is een rolprent gemaakt een paar jaar terug, wat gegaan het oor The Miracle in 34th Street. Was een interessante rolprent. Kris Kringle, Edmund Gwen, speel die rol in die film. En hij was in een winkel in Amerika, Macy's, was sy hulle vader kersfeest. En baie keer het kliënte gekom en dan het Macy's nie iets nie. Dan verwijs hy hierdie kliënte na ander winkel. En die leierskap, die bestuur van Macy's, was op die oorlogspad. Hulle kom na hom toe en hulle sê, wat op aarde doen jy? Jy bly mense verwijs na ons oppositie. Maar dis waar oor die film gaan, The Miracle at 34th Street. Hoe meer mense hy verwijs het, hoe meer mense toegevloei na Macy's toe. Toe hulle met die mense praat, sê die mense, as iemand bereid is om ons naar ander winkel te verwijzen, omdat hy nie het wat ons soek nie, dan weet ons, hulle geef ons om, hulle sien om na ons belangen. En dit was The Miracle at 34th Street. Daar is een beginsel, maak diensbaarheid jou doel, en die Heere sal jou ophef. Jezus het ons immers met sy leven gedien. In die tweede plek, voorziening, provisie. Een van die Heerse verbondsname is Jehovah Jiri, Jehovah Jireh, die Heere wat voorzien. Toen Abraham op die punt was om Isaac te offer, en is interessant, dat die Heere sê vir hom, gaan offer jou seun. Want wettiglik moes die, ek kan nie die hele begrip verduidelik van, die autoriteit is aan die mens oorgegee. En hier moet Abraham sy seun offer, dat God sy seun kan offer. En Abraham kom om dit in aanbidding te doen. En toe hy gereed is om die seun te offer, is daar een stem uit die hemel. En die Heere praat met hom, en daar is een ram wat die Heere voorsien. Ek glo dat terwijl Abraham hierdie kant oploop op Moria, loop die ram op die andere kant op. Want hoe kom sal een ram ergens in de bos vastgevang wees? En die Heere kom en voorsien vir hom op een bonatuurlijke wijze. Daar is een jong dame, kom ons noem maar Cynthia. Sy glo, sy het haar ideale droomman ontmoet en sy was bezig om die droom te leef. Sy trou met hom. Sy het hom op een troon geplaas. Ideale man, wonderlijke man. Een vrouw kan net oor so'n man droom. Hy het vir haar voorsien, hy het haar vrede gegee, hy het haar beskerm, hy het haar altyd bederf en betekenis in haar leven gegee. Haar totale leven het om hierdie man gedraai. En haar man eerste, sy tweede, en die Heere, baie ver. Sy is lief vir die Heere, maar sy het nie regtig die Heere gedien nie. Sy het ook nie regtig die Heere sy aangesig gesoek
toe sy met die man getrouwd is nie, want hierdie man het in haar prentjie gepas. Na 10 jaar, toe loop hy weg met 'n ander vrou. En sy is totaal gebroken. 3 kinders, niks nie. Sy het nie gewerk nie, want hy het gesê, moenie werk nie, my vrou se handjies, moenie vuil wees nie, en baie mooi dingetjies. Hier het sy niks. Sy het billike onderhoud gekry, maar sy moes sy stukke van haar lewe gaan optel. Sy is terug by die voete van die Here. Sy maak 'n volle oorgawe. En terwyl sy 'n volle oorgawe aan die Here maak, besef sy, sy het haar lewe beplan, wat sy wou hê. Sy het nie die Here gevra, Here, u voorsiening, is dit die regte persoon wat hier oor my pad lei? Uiteindelik is sy weer op haar voete gekom, sy het 'n besigheid begin, die Here het haar begin seën. En sy sê die volgende, sê sy, hy het my opgetel, hy het vir my voorsien, geestelik en fisies. Hy het my hoop gegee en 'n nuwe visie. Ek sal dalk weer trou, maar ek wil by sy voete hoor, is dit die regte man vir my? Is dit die regte vrou vir my? U sien, ons ken nie die begin van die einde nie. En partykeer, ons maak die Afrikaanse stelling, die liefde is blind, sien 'n flenter aan vir 'n lint. En baie keer sit ons met die lint opgeskeep, ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. Matteus 6:33 het vir my nuwe betekenis gekry, uit hierdie vrou se getuienis. Maar soek eers die koninkryk van God in sy geregtigheid, sy manier van dinge doen, en al hierdie dinge sal vir julle voorsien word. Die Here wil voorsien. Die Here wil vir jou voorsien. Maar jy moet sê, Here, u pad en nie my pad nie. Dan beskerming. Die anglisistiese woord proteksie. Wanneer die Here se diensknegte in geloof en gehoorsaamheid lewe, glo ek jy is onvernietigbaar totdat jou taak voltooi is. Ek wil dit glo met my hele lewe. Glo dat die Here my gaan beskerm totdat my taak voltooi is. Die psalmdigter in Psalm 91 vers 2 tot 4 sê, ek sal tot die Here sê, ek sal tot die Here, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Vertrou ek regtig op hom, want dit is hy wat jou sal red uit die net van die voëlvanger. Dit is interessant, hoeveel mense word gevang met skemas, by kaartmasjiene, word ons gevang. Here, moet ek hierdie vriendelike man wat my wil help, is hy vriendelik of is dit 'n slang? Lewe Evakie, hierdie appeltjie. Eva, die Here hou iets van jou terug. Hierdie appeltjie, jong, jong meet, gaan jy net soos God wees. Dis die slang. Want uit dit, want dit is hy wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, letterlik beskerm. Onder sy vleuel sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Sy trou is 'n skild en 'n panser. Daarom kan jy by hom wegkruip. Met sy groot liefde gaan hy jou beskerm. In 'n probleemsituasie moet my eerste toevlug die Here wees. Here, wat nou? Here, waarheen nou? As jy eers na die Here toe gaan, sal hy jou wys of jy dalk na mense toe moet gaan. As jy lank in die bediening is, dan bel mense en dan sê hulle, ek moet met jou praat. Net jy kan my help. Niemand anders nie. Net jy. Wat maak jy? Ek is een mens. Ek sê, ek is jammer. Ons het wonderlike beraders. Inteendeel, as jy my ken in berading, die een vrou sit by my, ek raak aan die slaap, sy wil weet of die Here vir my iets sê. Nou kan ek dink, jy weet, want sy praat, sy sê, my man slaap as ek met hom praat. Ek sê, ek verstaan dit. Ek dink nie, ek is so'n goeie berader nie.
Maar daar is bescherming. Psalm 91 vers 1. Hij wat in die skuilplek van die Allerhoogste. Hij gebruikt die woord El Elyon, die sterkste sterk God. Sal vernag in die sit, of kom ek begin weer. Hij wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skadu van die Almachtige. Gebruik die woord El Shaddai, die Almachtige God. Hij is die hoop waarin ik moet vasthou, die vesting waarin ik mijn toevlucht moet vinden. Dat is niet ander nie. Net een vraag. En ek wil jou net een regheid vraag vraag. Misschien oor die afgelopen paar jaar, het jij bescherming van die Here in een nauwe, of hoe kom ik ze, een nauwe ontvluchting of een nauwe ontkoming gehad, waar jy ervaar het, jy kon dood gewees het, maar die Here het jou beskerm. Kan ik dat net anders zien? Wie het so iets beleef? Sien net om jou. Ek en jy moet weet, dat daar is een vijand, hy wil van jou ontslaan raak. Hy wil jou doodmaak. Ek het nou die dag, sit ek en tel, is 8 keer al, wat ek van bewus is, wat die vijand mij wil doodmaak. Maar die genade van die Here het mij daar gehou. Nou sê Psalm 91 vers 11, want hij zal sy engele bevel gee aangaande jou. Die engele staan sonder sy bevel aangaande my, om mij te bewaren op al my wee. Die brief sê daar, wee van dienstbaarheid en gehoorzaamheid. So ek het nodig om vir die Here te vraag, Here, is ek op die rechte pad? Is dit waar ek die bescherming kan verwacht van engele? Dan die begrip van kracht. Ek wil dit die woord gebruik, procuratie, gedelegeerde autoriteit. Simson beleef een drijving van die Heilige Geest. En ek glo dat in een tijd kom, wat baie mense een drijving van die kracht van die Heilige Geest beleef. En Rigters lees ons, en die woord sê, en die Geest van die Here het om begin drijven. En die Geest van die Here het vaardig geraak oor hom. Die Geest van die Here het om begin drijven. Deel van gisterochtend by die bid hier, en ek wil net noem dat in die nieuwe jaar, in ons die gemeente oproepen, is die verplig nie, vir 21 dagen van vas en gebed, ons het reeds op die internet geplaas, maar saterdagochtend bid ons, hier van 6 tot 7:30, saterdagmiddag bid ons in die auditorium hier, letterlijk van sitplek tot sitplek, van 3:30 tot 4:30, jy is welkom te kom saam bid. Die 21 dagen gaan ons elke ochtend hier by die kerk bid. As jy nie hier kan wees nie, daag ons jou uit, bid waar jy is. Want hier is 'n draai wat moet kom in die land. En ek glo dat ons op die voorhand is vir daar die draai om te kom. Onmiddellik toe Cyril Ramaphosa verkies word, kyk wat doen die randdollar. Daar is 'n begrip in Lukas 10, 17 tot 20. Hy sê, en die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duivels is onderwerp hulle aan ons in u naam. Die duivels. Toe sê vir hulle, ek het Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Nogal 'n kras woord in die Afrikaanse Bybel. Kyk, ek gee julle die mag om op slange en skerpioene te trap. Verwys na demoniese magte. En oor al die kracht van die vijand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Niks, in daar die geestelike context. Maar julle moet nie daar oor bly wees, dat die geeste aan julle onderworpe is nie. Wees liever bly, dat julle name in die hemele opgeskrywe is. Die volgende versie, sê, die Here het om verbly, Jesus het om verbly, dat God die Vader dit aan kinders openbaar. Letterlijk, die woord daar is, hy het gedans van vreugde. Hierdie begrip, dat ek in jou autoriteit het. Nou, as ouer, moet ek my kind kan leer, dat jy autoriteit het. Paulus bid vir die gemeente in Efese, en hy bid dat hulle verligte oë van die verstand sal hê, so dat hulle die hoop wat daar is,
en die rijkdom van de erfenis kan verstaan. Hij sê in Efesiërs 1 vers 19 en tot 20. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is voor ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte. Wat hij gewerkt het in Christus toe hom uit die dode uit opgewek het en laat sit het aan die rechterhand in die hemel. Dat is een ontzettende vrijstelling van kracht. En ik beleef dat ons iets van daar die kracht gaan beleef op een nieuwe vlak in die teenwoordigheid van die Heere. En dan Godse plan, His purpose. Ik weet niet van jou nie, maar als een mens ouder word, het jy commoditeit wat ander nie het nie, jy tijd. Tijd om te bid. Tijd om in te treden voor die land, voor mij, voor die leierskap. Tijd om in te treden dat dit wat die Here doen in kerken in die land een impact zal hebben. Maar als je jong is, wat is jouw doel? Waar is jouw pad? Ik moet weten waar ik op pad is. En betekent keer mag jouw pad voor jou. Je weet, ik zoek nou promotie, ik zoek nou dit. Die Heere sê, ek is bezig om jou karakter te vormen. Ik is bezig om jou voor te bereiden. Hij sê dit in Efesiërs 2:10. Want ons is sy maaksel, geskapen in Christus Jezus, tot goede werken, wat God vooraf bereid het, zodat ons daarin kan wandelen. Die Heere wil hê dat ons goede werken moet doen. Die Griekse woord vir maaksel is een interessante woord. Poema. En dit verwijst naar Godse speciale werk, sy unieke skepping, en dit komt van die wortelwoord, gedig of lied. Ons levens moet een gedig of een lied wees vir die Heere. Een gedig of een lied. Die Heere sê, toe Lucifer instap, het jy my dienstknecht Job gesien? Het jy gesien hoe hy my vertrouw? Het jy gesien wat hy vir my doen? Die Heere spog met hom. Die Heere is een handewerk. Jij is een unieke skepping en een unieke lied voor die Heere. Een poëtische gedig. Ik glo dat die Heere een meesterplan het voor elke leven. Ik glo dat die Heere een meesterplan het voor levende woord. Ik krijg, kom misschien net vir die Heere een lofoffer. Ik krijg een woord van Jaco en Ilke. Nou, toe Jaco uitgaan Madagaskar toe, toe ek een profetiese woord vir hom, toe ons hom uitstuur, sê Jaco, ek sien die Heere maak deure oop in die regering. Toe hulle nog nie kerk geplant nie. Hulle het intussen die autoriteite genader, en wat nou gebeur het, is in Madagaskar, die persoon wat in beheer is van al die kerke, het die disipel wat Jaco opgeleid genader en gesê, ek verjaar. Al die regeringsambtenaren is hier. Sal jy kom en die woord kom bedien? Want ons hou van levende woord se visie. Kan een nasie na die Heere terugkeer? En jylle, of jylle mandaat en die visie, die vestiging van een liefdevolle, woordgefundeerde koninkrijksgemeenskap. Riksha, die ook okay, die woord gaan bedien. En toe kom die nieuwe regeringsambtenaar na hom toe en sê, kan ons bij jou kom voor een bybelstudie? Ons hou van wat jij sê. En ons het nou twee gemeentes. En dus in die government gezet, hulle dit vir my gestuur, gevestig dat ons gemeentes in Madagaskar kan hê. Dis fenomenaal. In so'n land. Dis eer die Heere. Dank je voor jullie wat geef vir sending. So, die vrug is daar. Jaco en Ilke is nou in Thailand, in Bangkok. Maar wat sê die Heere? Hy het een meesterplan wat hy vir jou wil uitleef. Hy sê in Jeremia 29:11, want ek weet wat gedagte is, ek aangaande jullie koester. Jy is individu vir die land, spreek die Heere. Gedagte is van vrede en niet van onheil, om jullie hoopvolle toekomst te geven. Ik wil het samenvatten om af te sluiten.
jy staak haastig vir promosie. Promosie gaan kom. Op die rechte tijd gaan die Heere jou promoveer. En as die Heere jou promoveer, gaan niemand dit keer nie. Mense sal net sien, wat denk jy gebeur in een slaaf? Josef is een slaaf in Potifar's huis. En hier krijg je promotie, ek stel jou aan oor alles. Wat was dit? Die hand en die seën van die Heere op sy leven, sy tyd en voorbereiding. En toe uit die tronk uit na die paleis, in beheer van almal. Voorsiening, wat werk betref. Ek glo die Heere wil vir mense werk voorsien. Ek glo dat hy wil kom en vir jou verhoging voorsien, een levensmaat vir jou gee, een maaikie vir een praaikie. Vir Adam gesê, is nie goed om alleen te wees nie. Die gorilla is te harig, die olifant te groot, ek wil vir jou maaikie gee. En dan, beskerming, ek glo met my hele hart, die Heere wil my beskerm, wil jou beskerm. En dan krag, hy wil vir jou autoriteit gee, prokurasie, gedelegeerde autoriteit. En dan die plan vir jou leven. Ek het die vyf goed genoem, kom ons maak ons oë net toe vir 'n oomblikkie. Miskien waar jy staan vanoggend en of na die woord luister. Jy is haastig vir promosie. Maar promosie lê voor die deur. En ek gaan vra, soos wat ek het noem, dat jy net vrymoedigheid sal neem. Jy wag vir promosie. En jy glo dit gaan kom, dat jy net vrymoedigheid neem en net staan. Ek weet, ek daag jou uit, want promosie lê voor die deur vir jou. Staan net, sê, Here, ek wag vir promosie. Dankie, Vader. Dankie, Vader. Dankie, Vader. Hier is een man wat staan hier, die man met die donker hemp, met die teempie, vir 'n paar arms. Hierdie nuwe jaar lê vir jou promosie voor die deur. Jy gaan verstom wees wat die Heere vir jou gaan doen. Jy het die diensknegs kleed aangehaad en die Heere het dit raak gesien. Bly net so staan. Miskien staan jy by 'n plek en jy het voorsiening nodig. Jy het 'n werk nodig. Jy nodig dat die Heere vir jou. Jy is nie gelukkig waar jy is nie. Jy het 'n nuwe werk nodig. Jy het 'n verhoging nodig. Jy het 'n lewensmaat nodig. Sal jy nie vrymoedigheid neem en net staan? Heere, ek vertrou jy vir iets. Ek vertrou jy vir 'n bonatuurlike. Jy is een man hier, jy het net jou hand opgesteek. Weet jou hand opsteek, toe sê die Heer, ek sien die hand. In die nuwe jaar, gaan die Heer vir jou deur opmaak, wat jy nie gedink het, moontlik is nie. Dankie Vader. Miskien staan jy, en jy sukkel met beskerming, jy sukkel met vrees. En daar is een angs wat jou pak, na die tyd sal ons graag, saam met jou hiervoor wil bid. Miskien besef jy nie die autoriteit wat jy het nie. Jy laat mense op jou trap. En jy sê, Here, ek gaan nie meer laat mense op my trap nie. Ek gaan my autoriteit opneem. En as dit jy is, neem net vrymoedigheid en net staan jy. Dankie Vader. En dan die laaste gedagte, God se plan. Miskien voel jy, die plan pas nie mooi nie. Die Heer het my woorde gegee vanoggend terwyl ek op hom wag. Hier is iemand met pyn oor hulle nek en rug. Iemand met 'n regter nier probleem. Hier is iemand met pyn op die krop van hulle maag. 'N man en 'n vrou. In hulle verhouding is daar 'n probleem, daar's pyn. Julle se weet waarvan ek praat. Dan sien ek iemand het die Achilles tendon seer gemaakt. En dan, as gevolg van 'n val, het iemand 'n neuralgiese toestand. Maar jy wat staan, glo dat die Heere vir jou, uit die afspraak met jou gehad vanoggend, is Kersdag. En ek wil verklaar dat, terwyl die woord kom, het dit jou hoop gegee, skeiding gebring tussen gees en siel, en gaan die Heere vir jou kom onderneem. Dankie. Steek jou hande net uit na die Heere toe. Sê net saam my, dankie Heere. Ek wil onder u krag kom.
Ik wil onder uw bescherming komen. Zien hoe jij, als het ware, onder die sambriel van die Heere kom vandaag. Dank je, Vader. Dank je, Vader. Dank je, Vader. Dank je, Vader. Dank je, Heere. Sta net zo een blikkie. Ik geloof dat God's woord nooit ledig na hom toe terugkeer nie. Dank je, Vader. Kom ons staan allemaal. Kom ons, steek net ons hande uit naar die Heere. My woord keer nooit ledig naar mij toe terug nie. As jy my woord neem, as die woord wat ik vandaag tot jou wil spreek, dan wordt het voor jou een rema woord. Dan wordt het die dier wat ik voor jou opmaak, want ik is die dier. En wanneer jy die dier vindt en die skaap die dier vindt, dan gaan hy in en hy gaan uit en hy vind weiding, hy vind voorziening, hy vind bescherming, want die goeie herder gee om vir die skaap en lees sy lewe vir die skaape neer. Jy is my kudde, ek het my lewe vir jou neergelê. Dankie Vader, in Jesus naam, amen. Kom ons gee net vir die Here klapoffer. Baie dankie, as jy vanochtend bij ons bezoek, dan bij die toonbank wil ons jou graag net een pakkie gee. En vanavond bedien ek oor bitter water wat soet wordt. Baie welkom om te komen. En onthou morgenochtend, ons wil graag stiptelik begin. Ons het so kort kerstprogram, bring gerus iemand saam en ons vertel ons gaan een goeie kerstdag hê. Die Here seën julle. Die woorden wat ik uitgelezen heb.